Goeiemôre vriende, dis vandag dinsdag 27 Julie 2021. Jammer oor Saterdag vriende, ons het WhatsApp het nou gesluit, maar ons kan nou net 3 minute so goedjies gebruik, so ons moes nou een bietjie gaan kyk wat ons, hoe ons die goed kan verbeter. Ons het dan nou recht gekom, so Saterdag het nou verlore gegaan, maar ons is dan nou weer op trek om aan te gaan. Vriende, ek wil vir julle gee Psalm 46, Psalm vriende, wat toe ek self so deur het tyd gegaan het, waar ek so'n bietjie gewabbel het, het 'n pel van my hierdie gedeelte kom gee. Ek sal dit altyd onthou, ek sal hom ook altyd onthou, wat die moeite gedoen het om my met 'n draaikie te maak, hy het net vir my te gee, en ek wil dit vanoggend vir julle kom gee, waar dit die volgende sê, die psalmdigter sê die volgende, liewe vriende, hy sê, God is vir ons 'n toevlug en 'n beskerming, hy was nog altyd bereid om te help in nood, daarom is ons nie bang nie, daarom is ek nie bang nie, al gee die aarde pad, al skuif die berge tot in die dieptes van die see, al druis en skuim die waters van die see, al skud die berge deur sy onstuimigheid. Liewe vriende, kom sê hierdie psalmdigter vir ons, kom sê hy sal nie bang wees nie, omdat hy op hierdie God vertrou, vriende. Ek weet nie waar jy gaan op hierdie stadium nie, en het kan wees dat jy deur 'n sleg patch gaan, vriende, dan wil ek vir jou kom sê, weet die Here is by jou, die Here hou jou vas, miskien gaan het goed met jou, dan wat ek vir jou sê, vat ook hierdie gedeelte vir jou, en weet die Here is ook saam met jou, terwyl het goed gaan, so die Here is by ons, wanneer het sleg gaan en goed gaan, liewe vriende, hou hy vir ons vas, is hy by ons, nee, God is vir my 'n toevlug en 'n beskerming, daarom is ek nie bang nie. Vriende, mag daar vir jou genade en vrede en oorvloed wees, dat jy God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vriende, ek gaan nou vir julle Saterdagse stukkie gee by wat ek nou nie kon uitkom nie. En dit gaan nou inderdaad wees uit Lukas 7. Nou, ek het klaar met julle gedeel die van die vroukie, vriende, as julle nou gaan kyk hier, dat ek net gou vinnig by hom uitkom, by die vrou wat by Jesus se voete kom sit, het die reukolie om mee gesalf het en so aan. Maar vriende, ek so, Lukas 7 vers 11, gaan nou daaroor dat Jesus sien ons is na 'n dorpie toe met die naam van Nain, en sy disippels en 'n hele menigte mense het hom gevolg, vriende, en terwyl hulle hier naby die dorpie kom, te sien maar hier is die ouens besig om 'n persoon uit te dra en te gaan begrawe wat dood is. En liewe vriende, Jesus kom toe daarso en hy sê toe vir hierdie stoet, stop dit gou so bietjie. En hy kom toe nou agter, liewe vriende, dat hierdie seun is die enigste seun van 'n weduwee gewees wat hulle gaan begrawe. So die weduwee het al klaar haar man verloor. En nou kom sy en sy verloor haar enigste seun. Ek dink nie, jou ou, behalwe as julle as ouers deur so iets al gegaan het, of iemand het al sy man verloor en dan nou sy kind verloor, wat in hierdie tyd natuurlik baie gebeur, of kan gebeur het, ne? Dit sal weet waardeur hierdie vrou gegaan het. En dan, liewe vriende, lees ek die volgende. En dit wil ek vanoggend in julle midde laat, waar die Here kom sê in vers 13, toe die Here haar sien, het hy haar innig jammer gekry, en vir haar gesê, moenie huil nie. Toe die Here haar sien, het hy haar innig jammer gekry, en vir haar gesê, moenie huil nie. Nou vriende, ek kan sê nou maar, in die verloop van die afloop jaar en langer al vir julle, dat God sien ons raak. Vriende, is daar een ding is waaraan ek nie twyfel nie, is dat God ons raak sien. As ek na die Bybel gaan kyk en ek lees, vriende van die Israeliete wat in Egypte gekerm en gekla het en daar staan, God het afgebuig, God het hulle sugtinge gehoor, God het hulle klagtes gehoor, God het hulle krete gehoor, God het hulle trane gesien. Toe Hizkia gehuil het, liewe vriende, toe die profeet na hom toe kom, vir hom sê, dis nou jou tyd om te gaan, toe het God sy trane raak gesien. Maria en Elisabeth gehuil het oor Lazarus, liewe vriende, het Jesus hulle trane raak gesien. Jesus sien mense se trane raak. God sien mense se trane raak. God sien jou trane raak. Vriende, dit is so dat
nie almal moes nou opgewek word soos hierdie sien nie, want dit is hoe sy moes, dis hoe sy die verhaal aangaan, hy daar staan, hy gaan toe nader en vat aan die baar, die draers gaan staan toe en hy sê, jongman, ek sê vir jou staan reg op, nee. Ja, dit is so vriende, dat die Here nie almal genees nie, dit verstaan ons nie, maar dat hy kan genees, liewe vriende, dit is waar, dat ek en jy vir hom moet bly vra, dit is waar, maar vriende, dat hy ons trane sien, is ook waar, dat hy by ons in die oonde van die lewe is, soos ek vir julle telke male gesê het, soos by Sadrag, Mesach en Abednego, hy het nie die oond weggevat, maar hy was saam in die oond, hy het nie die leeuwkuil weggevat, hy was saam in die leeuwkuil, die Here is saam met ons in die oonde van die lewe, hy is saam met ons in die leeuwkuile van die lewe, liewe vriende, God is saam met ons, hy vat heel dikwels, nie dit weg nie, maar hy is saam met ons daar, ja vriende, hy is saam met ons tot in die dood, hy sê by ons, want die dood is ons nou nie vir hom een probleem, en dit is nie vir ons een probleem, want dan soms nou, as ons dood is, staan ons op, en ons is vir ewig, en altyd by hom, maar vriende, dat die Here vir jou en vir my jammer kry, dat die Here ons trane raak sien, dat hy ons bekommernisse raak sien, is waar, en daarom wil ek vir jou vanoggend kom sê, miskien gaan jy deur iets, miskien is jy soos hierdie weduwee, wat huilend is, jy het miskien nie een seun wat dood is nie, jy het miskien een dochter wat aan drugs verslaaf is, jy het miskien een seun wat aan alcohol verslaaf is, jy het miskien een man wat baie siek is, of jy het een familielid wat baie siek is, of jy gaan dier een of ander financiële trauma, wat het ook al is, vrienden moet nie vir een oomblik dink, dat die Here jou nie raak sien nie, en dit wat ek hier uitkry, wat ek met julle wil kom deel, vrienden, is dat ek glo, dat die Heere vir jou vanoggend wil sê, wie jy ook al is, wie ook al jy na luister, dat hy sien jou trane raak, hy sien jou trane raak, en vriende, hy het haar innig jammer gekry, hy kry jou innig jammer, moet nie dink dat hy net een kan staan, en nee vriende, die tye wanneer ek en jy dan kracht kry, die tye wanneer ek en jy vrede kry, die tye wanneer ek en jy net eenvoudig aangaan met die lewe, moet nie dink as jy self wil dit doen nie, het is God die sy gees wat jou trane raak gesien het, en jou kom omarm het, mag vriende, jy dit so belewe, dat die God wat ons aanbid, altyd daar is vir jou, dat hy jou trane raak sien, en dit vat ons terug vriende, weer iets van op Psalm 46 toe, waar die Psalm sê, God is vir my een toevlug en een beskerming, hy was nog altyd bereid om te help, daarom is ek nie bang nie, al gee die aarde pad, al skuif die berge tot in die dieptes van die see, mag jy ervaar dat hierdie God jou vashou en dat hierdie God jou altyd raak sien. Here, dankie vir u liefde, vir u nabyheid, vir u daar wees. Here, ons kom sê vir u, ons kom gee ons lewens in die hande en dankie dat ons 'n God kan aanbid, wat altyd so na ons kyk, wat omgee vir ons, wat ons trane selfs raak sien. Amen. Vriende, ek wil julle wegstuur met die wete dat hierdie God vir jou lief is. Hierdie stukkie vir ons kom sê vir ons vanoggend, vriende, hy sien die weduwee se trane raak, hy sien jou trane raak en hy kry jou jammer. Mag jy bewus wees van hierdie God, sy ongelooflike liefde in Jesus Christus, onverdiende genade, wat hy oor jou uitstort, en mag jy God beleef deur die Heilige Gees, wat jou omarm met sy liefde en met sy vrede. Amen.